Ai, die lewe is moeilik, mamma. Hoor ek my 10-jarige kleindogter nou die dag vir haar ma sê, omdat sy nie mag iPad speel nie, en omdat dit slaaptyd is en sy 8 uur in die bed moet wees. Ek kan nie help om natuurlik ongesiens te lag nie. Eerstens, dat 'n 10-jarige die lewe sogenaamd moeilik en onregverdig beleef. En tweedens, omdat ek nie kan dink dat enige loopbaangedrewe mens, moe ma of uitgeputte groot mens ooit sal kla as hy vroeg in die bed kan wees nie en genoeg slaap kan hê nie. Inteendeel. Maar kom ons vra mekaar vandag, beleef ek en jy ook die lewe as 'n voortdurende stryd om oorlewing en 'n nie aangename omgewing? Of kry ons dit reg om, ondanks ons volwasse verantwoordelikhede en die eise wat aan ons gestel word, tog die lewe met oorgawe te geniet? Kom ons herinner mekaar net weer vandag aan al die lekker dinge wat die lewe eintlik maklik behoort te maak. Die meeste van ons het volle gebruik van al ons sintuie, waarmee ons die verskillende fasette met oorgawe kan geniet. Dink maar wat doen mooi musiek aan jou hart. Hoe heerlik dit is om te proe en te ruik. Hoe bevoorreg ons is om te kan sien. Hoe salige warm stort ons laat voel. Ons kan die lewe makliker maak as ons dink, praat, redeneer en luister op 'n positiewe manier. Ja, dan kan ons onsself en ander verryk en dit meer geniet, omdat ons harte, ons oë anders ingestel is. Ons het ook die voorreg dat ons kos op die tafel het. Ja, soms het teen die einde van die maand raak die disse dalk meer eenvoudig en skraps, maar ons het kos. Onlangse foto's van hongerlydenis en veral ook oorloggetuisterde gebiede het mens net weer laat besef hoe vreed dit is om regtig te moet honger ly. Nie te weet waar 'n mens se brood van môreoggend vandaan gaan kom nie. Die lewe is vir ons nie so moeilik nie, want ons kan die lewe vir onsself maklik maak deur te dink daaraan dat ons kan groei en vervulling smaak. Ons kan verander iets betekenisvol beteken deur iets vir hulle te gee, deur in en deur die gees aan ander se harte te raak. Ons, kinders van hom, leef met die diep waarheid dat ons 'n ewigheid saam met hom gaan leef, hier en nou en eendag. Kom ons bid. Here, ja, die lewe is soms moeilik, maar vandag bid ek soos die psalmis in Psalm 103 vers 2. Ek wil nooit vergeet hoe goed U vir my is nie. Vandag, Here, loof ek U. Amen.